Welkom. Je luistert naar Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Goeiemorgen. David sê in Psalm 18 en hy het gesê: Ek het u hartlik lief, Here, my sterkte. David het gesê toe hy oorwinning oor Saul gekry het met die geweldige vervolging, kan jy dit vanmorgen sê: Here, ek het u hartlik lief. Met ander woorde, ek het u lief met alles wat in my is. Ek wil graag vanmorgen met jou deel: lewe met oop hande. Om te lewe met oop hande beteken jy hou niks vas nie, jy hou niks terug nie. Jy lewe met oop hande. Met ander woorde, jy is vrygewig. Jy lewe nie net ingeperk tot jouself en tot jou eie wêreld nie, maar jy lewe na buitenkante toe. Jy lewe uit buitentoe en dit gaan nie net oor jou hande nie, maar dit gaan oor jou hele lewe. Jy lewe met oop hande, jy lewe buitenkant toe. Jy steek niks weg nie, daar is niks wat jy in jou sak bære nie. Jy lewe na buitenkant toe. Jy lewe met oop hande. Jy is 'n brief wat geskrywe is, jou woorde verklaar dit, jou gesig verklaar dit, jou vrygewigheid verklaar dit, jy lewe met oop hande. Jy het Spreuke 19 vers 17 sê, wie hom ontferm oor die arme, leen aan die Here, en hy sal hom sy weldaad vergelde. Yes, like hierdie is 'n kragtige stukkie in die woord van die Here. Wie hom ontferm oor die arme, leen aan die Here en hy sal hom sy weldaad vergelde. As ek vandag so kyk in ons wêreld waarin ons lewe en weet jy, dis nie net in die tyd waarin ons lewe nie, dit was nog altyd so in die mense se hele bestaan. Daar is altyd mense wat roep om hulp. Daar is altyd mense wat vra. Daar is altyd arme mense rondom jou. En ek praat nie vanmôre neer op die arme mense nie. Ek trap nie op hulle nie. Maar ek wil met jou gesels oor die een wat in behoefte is. En hier gaan dit nie nou oor 'n arme mens nie. En ek dink ook nie. Dit was Salomo se totale gedagte toe hy gesê het en gepraat het van die arme man nie. Want dit gaan nie net oor om geldarm en besittingsarm te wees nie. Ons kan al die suksesse van die lewe hê en al die besittings van die lewe hê en tog kan ons arm wees. Jy weet daar die tipe arm wat Jesus van gepraat het toe sê wel gelukzalig is die wat arm van gees is. Met ander woorde 'n behoefte het na iets groter en na iets meer as die aardse besittings. Na dit wat die lewe jou kan bied en dit wat jou verhoudings jou kan bied. Jy het 'n roep en 'n begeerte na meer. Jy wil meer hê. En daar is altyd so iemand wat roep en vra vir meer. Of dit dan nou geld is, en of dit dan nou aardse besittings is, of dit dan nou dalk vrede is, of 'n antwoord is waaroor ons gister gepraat het, of raad is, of planne is, of geestelike deurbraak, daar is altyd iemand wat roep om hulp. Daar is altyd iemand wat arm is in hulle mens wees, 'n soeke na iets. En ons as mens moet lewe met oop hande om ag te slaan op die stemme wat na ons toe kom, om ag te slaan op die stem van die arme wat sê ek het hulp nodig. Ek het jou nodig. En ek weet om te praat van om uit te deel en om te gee vir mense is 'n baie moeilike saak. Ons het baie mense wat staan by die robotte, soos ons het in Suid-Afrika noem, die verkeersligte, wat allemaal bedel vir geld, en bedel vir besittings, en bedel vir kos, hulle het die bordjies wat hulle het, en daar is mense wat jou tromp opkom loop, terwyl jy in die winkel is, baie keer, en kom hulle sommer in die winkel, en sê, ach meneer, asseblief, of mevrou, kan jy my nie help nie, ek wil net 'n brood, en 'n half liter melk, en 'n ou ietsie vir my kind hê, of vir my, jy verstaan die gedagte, hierdie is 'n baie moeilike ding, om met oop hande te lewe, en ons kan nie altyd vir alle mense alles gee nie, want ons het nie vir alle mense alles nie. En ek sal 'n bietjie eendag gesels oor ons sosiale verantwoordelikheid teenoor ons medemens, maar vandag, om te kan lewe met oop hande, omdat daar mense is wat roep en wat arm is van gees en hulle het absoluut hulp nodig.
Jy weet, Jesus kom op een stadium en hy vertel een gelykenis. Dit is deel van sy profetiese rede in Matteus hoofstuk 25. Hy vertel die verhaal in vers 31 van Matteus 25 en hy sê, en wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon gaan sit. Dit is in die einde van tyd. En voor hom sal al die nasies versamel word, al die mense van die aarde, en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skape van die bokke afskei. Die skape aan sy regterkant en die bokke aan sy linkerkant. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, kom jylle geseendes van my vader, beerf die koninkryk wat vir jylle berei is van die grondlegging van die wereld af. Wie wil nie daar die woorde hoor aan die einde van tyd nie? Wie wil nie daar die woorde hoor van die koning van al die konings wat op die troon sit van die heelal en van die hemel om te sê, kom, geseendes van my vader, beerf die koninkryk wat vir jylle berei is van die grondlegging van die wereld af nie. Ek wil dit hoor, en ek wil hê, jy moet dit ook hoor. Hoor waarheen gaan Jesus? Wie is die wat die geseendes van die vader is en wat die koninkryk van God gaan beerwe, wat vir hulle toeberei is van die grondlegging van die wereld af? Die koning gaan vir hulle sê, hy sê, ek het honger gehad en jylle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en jylle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jylle het my herberg gegee. Ek was naak en jylle het my geklee. Ek was siek en jylle het my besoek. Ek was in die gevangenis was ek en jylle het na my gekom. Jylle het gelewe met oop hande. In vers 37, dan sal die regverdiges vir hierdie koning vra en vir hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors gesien en te drinke gegee? Wanneer het ons u as 'n vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee? En wanneer het ons u siek gesien of in die gevangenis en na u gekom? Hulle verstaan nie. En die koning antwoord in vers 40 van Matteus 25. Hy sê, en die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar, ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, met ander woorde my disippels, waarvan ons allemaal disippels geword het, nee. As julle dit aan een van hierdie geringstes van my broeders gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Julle het gelewe met oop hande teenoor die medekinders van die Here. Aan die wat 'n behoefte gehad het, die wat naak was en nie geld gehad het om vir hulle self klere te kon koop nie, of wat naak was, blootgestel aan kritiek en vervolging, julle het hulle ingeneem, julle het hulle geklee, nie net met fisiese klere nie, maar julle het hulle geklee met ondersteuning, met bemoediging, met gebed. Ek was siek en julle het my besoek, julle het hulle gevat terwyl hulle siek was van die sla wat hulle op hulle rug toegedien was. Hulle was siek van die kritiek van die wêreld en die vervolging van die wêreld. En julle het hulle gevat en julle het hulle besoek. Hulle was in die gevangenis as gevolg van vervolging. Hulle was in die fisiese gevangenis, fisies vandag in gevangenis. En julle het hulle gaan besoek. Hulle was honger gewees, hulle het nie iets gehad om te eet nie. Hulle het nodig gehad van die hemelse brood, hulle het nodig gehad van raad, goddelike antwoord. En julle het hulle daarvan voorsien. Hulle was dors en julle het vir hulle iets gegee om te drink. Die Here sê, julle het met oop hande gelewe en aan julle behoor die koninkryk van die Here. Want hoor wat sê Spreuke 19 vers 17. Hy sê, die wat met oop hande lewe, die wat luister na die geroep van die wat hulp nodig het, die sulkes wat hulle hande oopmaak en uitreik na hulle toe, hulle leen aan die Here. My vriend, vriendin, as daar iemand is aan wie jy graag wil leen, kom ek sê vir jou vandag, is dit aan die Here. Die Here is 'n man van sy woord. As daar iemand is vandag wat roep om hulp, of dit fisiese hulp is, en dis jou broer, of jou suster in die Here, dis 'n medegelowige, dan wil ek vir jou vandag sê, moenie jou ore toestop nie, lewe met oop hande, luister,
en gaan help. Gaan strek jou hand uit en gaan help. Gaan luister, gee raad. Reik uit naar jou medemens toe, want die Heere sê, as jy dit doen, dan leen jy eindelijk aan my. Jy gee eindelijk aan my, en ek sal jou vergeld op die einde van die dag, ek sal vir jou teruggee, wat jy verloor het in hierdie proces, jou tyd wat jy verloor het, jou geld wat jy verloor het, jou besittings wat jy verloor het, alles wat jy geleen het aan iemand, jou tyd wat jy afgestaan het, die Heere sê, hy gaan jou vergoed vir dit wat jy gedoen het. Ek los jou met hierdie gedagte, mag die Heere jou seën. Jy weet die woord van die Heere sê, ons kan absoluut niks met ons saamvat nie, Prediker 5:14. So wat jy het, lewe met oop hande. En die Heere gaan jou seën, en jy gaan in die hiernamaals een groter seën ontvang, want dan gaan jy die ewige koninkryk van God ingaan, wat vir jou toeberei is van die grondlegging van die wêreld af. En hier is jou sleutel, lewe met oop hande. Ek wil vir jou een gebed doen. Heere, geef vir my een compassievolle hart, dat die Gees in my werk en deur my werk, dat die Gees my hande sal oopmaak, om te lewe nie vir myself nie, maar vir 'n verlore gaande wêreld daar buite, vir 'n broer en 'n suster in die Heere, wat hulp, raad, finansies, middele nodig het. Dit vra ek in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê vandag, en alles van die beste.